Psalm 118. Loof die Heere, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Laat Israel dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Laat die huis van Aaron dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Laat die wat die Heere vrees dan sê dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Uit die benauwdheid het ek die Heere aangeroep. Die Heere het my verhoor in die ruimte. Die Heere is vir my, ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Die Heere is vir my as my helper. So sal ek dan neersien op die wat my haat. Dit is beter om by die Heere te skuil, as om op mense te vertrou. Dit is beter om by die Heere te skuil, as om op edeles te vertrou. Al die heidene het my omsingel. Dit is in die naam van die Heere dat ek hulle stukkend gekap het. Hulle het my omsingel, ja, hulle het my omsingel. Dit is in die naam van die Heere dat ek hulle stukkend gekap het. Hulle het my omsingel soos bye. Hulle is uitgeblus soos 'n doringtak vuur. Dit is in die naam van die Heere dat ek hulle stukkend gekap het. Jy het my hart gestamp om my te laat val. Maar die Heere het my gehelp. Die Heere is my sterkte en psalm, en hy het my tot heil geword. 'N stem van gejubel en van heil is in die tente van die regverdiges. Die regterhand van die Heere doen kragtige dade. Die regterhand van die Heere verhef. Die regterhand van die Heere doen kragtige dade. Ek sal nie sterwe nie, maar lewe en die werke van die Heere vertel. Die Heere het my hart gekastei, maar my aan die dood nie oorgegee nie. Maak oop vir my die poorte van die geregtigheid. Ek wil daardeur ingaan. Ek wil die Heere loof. Dit is die poort van die Heere. Regverdiges mag daardeur ingaan. Ek wil U loof, omdat U my verhoor het en my tot heil geword het. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Heere gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Dit is die dag wat die Heere gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Ag Heere, gee tog heil. Ag Heere, gee tog voorspoed. Geseend is hy wat kom in die naam van die Heere. Ons seën julle uit die huis van die Heere. Die Heere is God, en hy het vir ons lig gegee. Bind die feesoffer met toue tot by die horings van die altaar. U is my God, en ek wil U loof. O my God, ek wil U verhoog. Loof die Heere, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid.